Adriaan, kyk nie altyd vir jou, kyk na die klok. Want hy sit reg agter jou kop. Ja. Goed, kom ons blaai na Romeine 8 en ek gaan vir ons die hele hoofstuk lees, maar met die klem op vers 11. Die werk van die Gees wat Christus uit die dood opgewek het. Paulus sê, daar is dan nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is nie. Hoekom? Omdat hulle in Christus Jesus is, daar geen veroordeling. Die wet van die Gees, hoofletter Gees, wat in Christus Jesus die lewe gee, het jou immers vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Dit waartoe die wet verswak deur ons sondige aard nie in staat was nie, het God gedoen deur sy eie seun vanweë die sonde in die gestalte van 'n sondige mens te stuur. Dit op nie 'n sondige stuur, maar in die gestalte, hy lyk soos 'n sondige mens, almal is sondig. En deur hom het hy sonde in die mens veroordeel. Gevolglik kan ons voldoen aan die regseis van die wet. Ons wat nie volgens ons sondige aard meer leef nie, maar volgens die Gees. Wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van hulle sondige aard. Maar diegene wat volgens die Heilige Gees leef, bedink die dinge van die Gees. Die denke van ons sondige aard loop uit op die dood. Naas die boom. Die denke van ons sondige aard loop uit op die dood. Maar die denke van die Gees bring lewe en vrede. God is intiem vertroud met sy weg. Die denke van ons sondige aard is vyandskap teen God. Dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Wie in hulle sondige aard bly, hierdie aard bly voortbestaan. Dis die eindelik kon ek die letterlik verstaan. Wie aanhou in die sondige aard bly, kan God nie, ander vertalings tevrede stel, die ander sê behaag nie. Julle daarenteen bly nie in julle sondige aard nie, maar in die Heilige Gees, mis die Gees van God werklik in julle woon. As iemand nie die Gees van Christus het nie, het op die Gees van Christus, behoort hy nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is julle liggame dood as gevolg van die sonde, maar julle Gees lewend as gevolg van die regverdiging. En dan die fokus, as die Gees, dis die Heilige Gees van hom wat Jesus uit die dood opgewek het, in julle woon, sal hy wat Christus uit die dood opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. Vader, ons dankie vir die woord. Heilig ons deur die woord, want u woord is waarheid, sal nooit ledig terugkom nie. Ons bid, seën my, dat ons, Here, ek dit sal eksposeer en ons dit saam sal ontleed. Almal wat hier sit, elkeen in sy eie skrif, ook kyk of dit so is wat geskryf staan. Ons bid hierdie dinge uit genade en danksegging. Amen. So ons is besig met die laaste reeks voor ons volgende week, as die Here wil, gaan kyk na Filippense, en of hier nou 3 of 4 mense is, maak nie saak, en ons gaan aan. Die groot ding in Filippense praat van die diepte van 'n gemeente wat deur pyn en smart gegaan het. Maar ons het begin 3 weke terug by, wat is die ware of die egte evangelie wat Paulus van praat in Galasiërs 6, daar is geen, as jy kan onthou, julle was saam met deur Galasiërs, daar is geen ander evangelie. Selfs as 'n engel uit die hemel kom, of iemand anders, selfs ek, Paulus, na julle terugkom, en hy verkondig 'n ander evangelie, laat hom 'n gerem, 'n vervloeking wees. En ons het begin by, wat is die beginpunt van die evangelie? Romeine 3 vers 23. En dit is die afspringplek. Wat is dit? Julle ken dit nou al almal. Soos ken dit letterlik. Want almal het gesondig. Almal. Paulus in sy konteks, Grieke, Jode, heidene, volgens Romeine 1, wat tog die algemene openbaring van natuur sien. Almal het gesondig sonder uitsondering en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. As jy evangelie met iemand begin met daardie vers. Want hoekom wil 'n persoon gered word as hy nie probleme het nie? As 'n persoon nie besef hy het 'n ernstige probleme met God nie, en dat sy boekie vol geskryf is by God, die gaan hy nooit sê, maar hoekom moet ek tot bekering kom?
God sal my aanvaar soos ek is. Romeine sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En God sal geen persoon in sy hemel toelaat as hy ontbreek aan die heerlikheid van God nie. Want Jesus het gesê in die bergrede, wees julle dan perfek soos my Vader. Jy sien die standaard wat Jesus stel? Wees julle, die woorde van die bergrede, wees julle perfek soos my Vader in die hemel perfek is. En dan sê hy, as julle nie hierdie dinge sal julle die koninkryk nie sien nie. Want ons kan nie voor God gaan met gebreke en dinge wat verkeerd is nie. Dis hoekom ons die nagmaal vier, want dit is 'n teken van ons wat die Heilige Gees in ons begin perfek maak, sodat ons Jesus ons voor die Vader kan stel sonder vlek, sonder rimpel. Maar dit begin al reeds hier op aarde. Maar dit begin by iewers dat ons dit besef. C.S. Lewis het iemand aangehaal eendag toe hy gesê het, en ek parafraseer dit. Hy sê, Adam and Eve sinned, and with their sin they poured toxic waste down the river of life. And we all drink of it. Ons het almal gesondig. Ons sondig omdat ons van nature sondaars is, daarom sondig ons. 'n leeu brul omdat hy 'n leeu is. 'n Kat miau omdat hy 'n kat is. 'n Sondaar sondig omdat hy 'n sondaar is. Hy van nature sondig hy. Daarom staan alle mense onder God se oordeel 'n gebrek aan geregtigheid. As ons dit besef ons die begin van die evangelie. Dis die begin van die evangelie. Waarom is dit nodig dat Jesus Christus moes ly en sterf aan 'n kruis? Dis nie maar net 'n geskiedkundige gebeurtenis 2000 jaar terug nie. Dis vir 'n rede gedoen, omdat ons in ons sondige staat en ons in 'n gemors is. Daarom word Jesus vlees. En ons praat van die hypostatiese vereniging van God. Jesus is nie half God, half mens nie. Jesus is volle God, volle mens. Die hypostatiese vereniging van God. En dan sê Paulus vir ons kyk vir my in 1 Timoteus 2 vers 5 asseblief. 1 Timoteus 2 vers 5. Belangrike gedeelte. Hoekom? Wie gaan ons help uit hierdie predikament wat ons het? Wie gaan ons help oor God se oordeel oor ons almal, soos Paulus in Romeine 1 vers 18 staan. Hy sê, want daar is een God, een middelaar tussen God en die mens. Die mens, Jesus Christus. Die vredeskind wat gebore is in Bethlehem, wat ons son op hom gedra het, 'n man van smart, Jesaja 53, wat vir ons deurboor en vir ons verbrysel is, teken van die nagmaal. Daarom laat vaar ons alle pogings. Ons as mense moet alle pogings laat vaar, waarom ons dink ons kan God tevrede stel. Ons kan nie God tevrede stel, ongelukkig nie. En om dit op ons eie te probeer, is om Christus se soenoffer te smaak en dit een kant toe te gooi. Ons erken dus, ons het 'n redder nodig. Baie mense besef nie dat 'n redder nodig nie. Het julle al hoor mense sê, Jesus saves, dan sê dit saves from what? Mense as jou vra, Jesus saves. From what? Van die ewige oordeel, van God se gegrimmigheid oor alle ongeregtigheid, Romeine 1 vers 18. Ons erken ons het 'n redder nodig en ons kan onsself nie help nie, ons kan onsself nie uit die dood opwek nie. As ons kon, dan het ons nie 'n redder nodig. As ons onsself ons slaap, ons raak in die slaap, ons word wakker, het ons nie 'n redder nodig nie, maar ons het 'n redder nodig. Ek onthou die verhaal van iemand wat ook gedink het, ek kan hom miskien self help. En ek weet nie of dit 'n ware verhaal is, maar hulle sê 'n man het een laatmiddag baie gereën, soos ons nou hier gehad het, deur die grafplaas geloop, kort pad huis toe, want hy wil nie nat reën, hy het nie 'n reënjas nie, hy het ook nie sy sambreel nie, en hy hardloop deur die grafplaas en daar was 'n paar oop grafte, hy het dit nie besef nie. En hy val in die reën, in die modder, val hy in hierdie 6 voet gat af. Nou probeer hy homself uitkry, want onthou dit reën en die walle is glad, dit is vol modder, hoe meer jy krap, hoe meer kom die grond saam met jou, en hy begin roep en hy skree, maar dit is 'n hele eind van die dorpie af, en hoe harder hy roep en skree, hoe minder kom iemand. Na 3 ure het hy maar eintlik gaan sit en gesê, as ek omkom, dan kom ek om. En hy het ook toe, want mense wat nood is, begin bid, en hy begin bid. En daar in die verte hoor hy iemand fluit aankom. Ook deur die kortpad. En ek weet nie of die ou miskien
so 'n bietjie beskonke was, maar die ou kom reguit op, en voor hy kan sê, moenie, val die ou bo op hom, in die graf. En al twee lê hier in die water, in die modder. Maar die man is so dankbaar dat iemand gekom en hy sê, o, hier is jy. Ek het so lank vir jou, soos iemand soos jy gewag. Nou kan jy jou voorstel. Jy val in 'n graf af en iemand sê, ek is so bly jy is hier, ek het vir jou gewag. Dat hierdie man wat tweede ingeval het, hulle sê met sy adrenalien een sprong uitgespring het uit die 6 voet graf uit. Die punt is, ons kan onsself nie uit die graf van die dood en hel red nie. Ons kan nie. David praat van, u het my uit die slijmerige put, het u my uitgered. Uit die dieptes het u my uitgehaal. Ek het 'n probleem. Wie gaan my help? Iemand moet my help. Ek het 'n redder nodig. Maar die wêreld, meeste in die wêreld sê, nee, ons het nie redders nodig. Red ons van wat? Daarom het God Jesus as 'n redder gestuur in die vorm van 'n mens, soos Paulus sê in Romeine 8, in die gestalte van 'n sondige mens het hy hom gestuur in Romeine 8 vers 3. Hy stuur hom in die gestalte van 'n sondige mens, een middelaar tussen God en die mens. God is in Jesus sogenaamd, reik hy sy hand uit na die mense en sê, kom uit die graf uit, ek wil julle uitred, kom uit julle dood uit. Paulus in Efesiërs 5 sê, staan op, julle wat dood is uit die graf, dat Christus oor julle skyn. As Paulus dan in Romeine 8 vers 11 sê, meld dat Jesus uit die dood opgewek is deur die Vader, sal hy ons ook opwek. Dis die sleutelvers. Want baie mense lees hierdie in eskatologie in die eindtyd. Hulle sê, sal eendag wanneer Jesus kom, sal ons opstaan. Nee, dit sê die oomblik as ons weergebore word en die Gees maak ons lewendig, wat hy hiervan praat, want as die Gees ons lewendig, vers 10 en 11, as die Gees van God Jesus opgewek het, en hy in ons kom woon, daardie oomblik word ons lewendig. Ons word lewendig. Al is ons geestelike babetjies, ons word lewendig na die Gees, want die Gees het ons opgewek. Die Gees kom woon in ons, die Gees maak sy tuiste in ons, die Heilige Gees laat ons groei. Nou kan ons lewe deur hom wat reeds deur die dal van doodskaduwee gesterf het en opgestaan. Alleen hy kan ons red. Daarom is hy redder. Ek hou van die eintlik in Engels, he will also quicken our mortal bodies. Hebreërs 3 vers 6 praat van die hele proses wat die Hebreërs skrywer na verwys. Want hy praat hier van hoe kom Jesus meer uitnemender as Moses, behalwe dat hy Jesus die wet onderhou. Hy sê, man, Jesus kyk vers 2, hy wat getrou is aan die een wat hom aanstel, soos ook Moses getrou was oor die hele huis van God. Dan praat hy groter heerlikheid, vers 3, vers 4. Elke huis, vers 4, word immers deur iemand gebou, maar God is die een wat alles gebou het. Hierdie huis praat van ons as tempels. Dit praat van God bou 'n huis. Deur die Heilige Gees bou hy vir hom 'n woonplek waarin hy kom woon. Dan sê hy vers 6, maar Christus wat as seun getrou was oor God se huis, en ons, sê die skrywer, ons wat glo, hy praat in die konteks met mense wat glo, en ons is sy huis, ons is God se huis. As ons net bly vashou aan die hoop waartoe ons geroep is. Ons net bly vashou, is ons sy huis. Hy sien ons as sy woonplek. God kom woon in ons deur sy huis. Ons het laasweek gekyk, Johannes 16 vers 8, wat hy gesê het, wat het die Heilige Gees kom doen? Wat lei tot wedergeboorte en berou? Ons het gekyk na die vrou wat haar Jesus se voete was, wat die een liedjie ook mooi die grafieke gehad het. En ruil by Jesus se voete, trane afvee, sy voete soen en dit. Wat hierdie berou lei tot weergeboorte, want die Gees kom in die proses en hy maak hierdie dooie siel lewendig. Hy bou vir homself 'n huis waarin die Heilige Gees verteenwoordig die Vader en die Seun, kom woon in ons. Want hy het gekom, die Heilige Gees, om mense wat ongelowig is te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Daarom in Romeine 8 vers 3 praat hy die wet, hoe ons word regverdig, in hierdie proses word ons regverdig verklaar van die wet. Dit is twee tipe van wette, die wet van die sonde en die dood, praat nie van die Mosaïek wet nie, dit praat van die wette wat in ons oorlog voer, die wet, daardie.
en die ander wet, het Jesus deur sy vlees ongedaan gemaak, deur in te kom in die gestalte van 'n sondige mens. Hy lyk soos 'n sondige mens, maar hy is nie 'n sondige mens nie, maar hy kom in vlees en hy lê sy lewe af. Dis wat ons weer eens vier met die nagmaal. Deur sy dood word die mense regverdig verklaar. Daar's 'n verskil om onskuldig verklaar te word of vrygespreek te word. Deur Christus Jesus se soendood word ons vrygespreek. Nie onskuldig verklaar. Ons moet nooit dink ons is onskuldig voor God nie. Ons is vrygespreek deur die bloed van Christus, want as God na ons kyk, weens die bloed van Christus waarmee ons simbolies gemerk word, is ons vry verklaar. In die agent in die hele storie, ons het al baie, julle ken die sola 5, is net uit genade alleen, Efesiërs 5, deur geloof alleen, in Christus alleen, volgens die geskrifte alleen, soli Deo gloria, tot die heerlikheid van God alleen. Die 6de wat baie kerke byvoeg is, solos sanctum, spiritus sanctum, deur die Heilige Gees aan. Want hy bemiddel die werk van Christus. Hy is die Gees van Christus, soos Paulus hierna verwys, is die Gees van Christus. In vers 9 praat hy van die Gees van Christus, doen die bemiddeling, maak ons heel, oortuig ons van sonde, bring ons tot wederbaring as ons berou en tot bekering kom, en geef ons die nuwe lewe, want ons kan nie hierdie lewe onsself uit die dood opwek nie, soos ek die verduidelik van die man in die graf. Jy kan jouself nie uit die dood uit opbring nie. Christus moet deur die Heilige Gees ons lewend maak, vers 11, verkoop uit die dood uit. En ons kyk na Filippense, want ons gaan, as die Here wil, volgende week inleiding doen tot Filippense 2, 12 tot 13, wat Paulus dit sê, maar wie maak ons heilig? Want die volgende stap na weergeboorte, evangelie, ons besef, ons het berou, ons bekeer, ons kry wedergeboorte deur die Heilige Gees, hy kom woon in ons, dan volg die proses van heiligmaking, hou van die Engels, sanctification. Heilige Gees, solos spiritus sanctum, sanctification. Ons word heilig gemaak in die proses. Filippense 2 vers 12 tot 13. Paulus se konteks, hy skryf aan hierdie kerk en hy sê vir hulle, onthou Paulus skryf uit die tronk uit. Hy's in die tronk. Nou skryf hy hierdie brief van blydskap aan die mense en hulle ween, want hulle weet Paulus is waarskynlik of in Caesarea of hy's iewers in die tronk en nou is hy ook hartseer oor hulle hartseer. Paulus is hartseer, hy is so 'n tipe van mens, hy word hartseer oor hulle, oor hom hartseer word. Hy wil nie hulle moet huil daar nie, hulle moet bly wees. Daarom sê hy in 2:12, daarom my geliefdes, hoor, praat geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam was, ander woord toe ek daar by julle was, nie net in my teenwoordigheid nie, maar nou ook nog veel meer in my afwesigheid, sê Paulus vir hulle, ek is nie by julle nie, ek kan nie kyk of julle heilig word nie, werk julle heiligheid met vrees en bewing julle verlossing of saligheid uit. Want vers 13 kwalifiseer hy, kom sê hy die vers. Dit is immers God wat in julle werksaam is. God is besig om in julle te werk, maar julle moet saam met die Heilige Gees werk, sodat julle gewillig is en optree, soos hy, wie? Soos die Heilige Gees dit goed vind. Lewe volgens die ordonnansies van die Heilige Gees. Maar werk uit julle saligheid met vrees en bewing. So wie doen die eintlike werk in ons van heilig maak? Die Heilige Gees. Maar ons moet saam met hom werk, want hy sê werk julle heilig uit. Baie keer kom die woord agonizomai, dit beteken agonize. Werk dit uit met vrees en bewing. Want dit is God wat in julle werk, dis nie maar net een of ander vreemde gees wat in julle werk, dis die Heilige Gees wat besig is om in julle te werk. Daarom werk, wat Paulus eintlik sê, werk saam met die Heilige Gees. Werk met hom saam, kom in koördinasie met die Heilige Gees. As hy ons oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, moet ons berouvolle bekering hê en ons moet hierdie bekering amper elke dag hê en sê, Here vergewe my, ek het nou alweer my nie meer verloor. Here vergewe my, ek het alweer dit gedoen. Here, want as hy nie werk, die Heilige Gees nie, sal nie nooit oortuig word nie, dan beteken dit die Heilige Gees is nie werk van ons nie. As ons nie oortuig word van sonde nie, slegte niks. Beteken die Heilige Gees is
nie, waarskynlik nie in ons nie, want ons word nie oortuig deur. Werk uit julle saligheid met vrees en bewing. Nie wag tot ons vanaand op ons knieë gaan en dink ons deur die dag, wat het ons vandag verkeerd? Die oomblik as ons sonde doen, erken, bely dit. Want ons het teen God gesondig en ons moet ons saligheid met hom saam met hom uitwerk, want hy is die een wat ons oortuig. Mooi Efesiërs 2 vers 10 is ook Paulus net die boek voor Filippense, Efesiërs 2 vers 10 sê dit ook vir ons mooi. Hoekom moet ons saam met die Heilige Gees werk? Hy sê, van hom is ons kinders 'n maaksel, geskep in Christus Jesus, 'n nuwe huis, om goeie werke te doen en daarvolgens te leef soos God dit voorberei voor die grondlegging. Die Heilige Gees werk in ons. Nee. Ons werk saam met hom, want God is besig met ons. En die woord in Grieks is eintlik 'n gedig. Ons is nie 'n maaksel, ons is God se gedig. Want die Grieks daar is poema, waar die woord poema. Ons is God se gedig. Wat is God besig met ons te doen? Hy is besig om ons te komponeer of te skryf soos jy 'n gedig of 'n lied komponeer. Dis die idee. Julle weet seker almal van Ludwig van Beethoven, né? Julle het al iewers van gehoor van hom. Komponis. Al jare oor jare het hy begin dower word, maar hy het nog steeds musiek geskryf en musiek bespeel. Sy komposisies is van die beste, mense, musiekkenners, weet nie of julle is van die bestes wat jy kan kry, Beethoven. Maar hy het geweet hoe om goed by mekaar, note by mekaar te sit, en dat hulle verskillende note by mekaar kom, en 'n pragtigste pianist wat die goed in orde kan plaas, sodat dit sin maak. Want as jy elke noot op pad gaan speel, gaan dit nie sin maak. Die oomblik as jy hulle saam by mekaar voel, is elkeen mooi, is 'n mooi, vorm mooi, 'n komposisie. Nog meer God, is God besig is, want dis wat Paulus sê, hy skryf ons, hy's 'n gedig wat ons skryf, of 'n musiekstuk wat hy skryf vir sy heerlikheid, sodat nie net hy nie, maar die engele wat in die hemel is, en mense wat verlore selfs na Christene kan kyk en sê, hierdie is 'n komposisie van God, nie van Beethoven, hierdie is uitstekende werkstuk van God. Doen God, kyk wat 'n wonderlike werk doen God. Die engele daarna kyk, en die engele is oorbluf en sê, wow, kyk na hierdie persoon se lewe. Maar dis nie hy nie, dis die Heilige Gees. Werk julle heil uit, saam met die Heilige Gees. Wees gehoorsaam aan die Heilige Gees, want as ons nie in die Heilige Gees is nie, behalwe dat ons nie kinders is van God is nie, kan God ons nie in sy musiekstuk komposisie maak nie. Want jy weet hoe klink 'n valsnoot, baie mooi noot, en jy ken 'n liedjie baie. Nee. As ons nie inpas nie, moet God van ons ontslaa raak, want ons is nie deel van sy werkstuk, sy poema nie. Die geskape, hergebore kind van God weet dat God besig is om sy karakter te vorm. En glo my, dis baie, God weet hoe om karakter te vorm. Jy weet self hoeveel dinge gaan verkeerd. Ek kan 6 dinge noem die afgelope tyd. Verkeerd. Van dit weet julle nie eers wat verkeerd gegaan het. Behalwe vir die portret wat afval. En Lydia en ongeluk. Die ander dinge wat gaan hou aan verkeerd loop, en dan sê mens wat? Daar's 'n interessante woord in Engels, God weans us of the world. Weet wat wean is nou? He weans us of the world, so that we can live in Christ. Live by His Holy Spirit. Hy speen ons van die wêreld baie keer. En baie keer as dinge aanhoudend verkeerd gaan, is nie omdat God ons haat, ons is regtig weergebore as kinders van God, sal hy ons speen van die wêreld, sodat ons op die ou net in hom kan vashou, vir alles. Vir alles. Maar ek kyk Enoch, Psalm 34, menigvuldig is die teëspore van die regverdige, maar God red hom uit alles. Teëspore sal ons stryd, een na die ander, maar uit almal red God hom. Omdat ons kinders is, omdat ons saamwerk met die Heilige Gees tot ons eie heiliging. Daarom Efesiërs 2 vers 22 ook. Ons is ingebou, soos die Hebreërs sê, as 'n woonplek van God. Ons moet dit nooit vergeet nie. Sê Paulus, in hom, in Christus word julle ook saam opgebou tot 'n woonplek van God deur die Gees. God wil in ons woon deur die Gees.
Maar hier is 'n klem saam, want 'n gebou is nie een baksteen. Ons is hier maar volgens 7 bakstene. 8 bakstene. Maar God bou elkeen op as 'n woonplek. Elke baksteen afsonderlik as 'n woonplek. Saam. Nie net vir 'n mooi gebou vir die Vader nie, maar as 'n pragtige beeldjie simfonie. Want baie mense het die idee in kerke, wat julle ken al die storie, die ups, né? You show up, you sing up, you pay up, and you shut up. Dis kerk. Dis nie kerk nie. Kerk is waar almal weet. Jy kom nie net nie, ons saam lees, ons saam bid, ons het Lydia bid vir sending, bid ons saam met haar, sê, ons baptiste kan amen sê, jy mag amen sê. Dis nie 'n charismatiese Pentecostal ding om te sê amen, as iemand bid nie. Ons bid saam met haar, ons gaan saam, dis hoekom ek sê, maak op julle Bybels en volg saam met my, sodat julle saam, nie net hier kan wees, maar oop woord, saam bid, saam fellowship kan mooi na die tyd. Maar individueel moet elkeen ingestem word volgens God se doel, plan. Jy ken die verhaal van Myra Wells. Dis iets wat sy geskryf het oor 'n ou, julle het hom sekerlik gehoor, ou viool wat op 'n veiling opgebee is. In die afslaer het die lelike ou viool gesê, wie gaan die eerste offer insit? Iemand sê R5, $5. Niemand gesê $10. En hy het lank gewag en niemand iets gesê en sê $10. Seker die ding is meer werd as $10. Hy mag oud wees en hy mag, maar hy's goed versorg. Net daar stap iemand van die veiling vorentoe en hy vat die viool en uit hierdie viool vat hy die stok en hy begin die pragtigste musiek te speel en mense is oorbluf, kan so ou viool of lelike viool so mooi klank voorbring, is onmoontlik. En nadat hy gaan sit het van hierdie meester gaan sit het, klaar die viool gespeel het, begin hy weer, dis $1000. Het ek 1000, het ek 1500, dit 1000, ek gaan op tot $3000 vir hierdie ou viool. Want hulle noem dit the touch of the master's hand. Die aanraking van die meester se hand het op hierdie viool het sy waarde vorentoe gebring. Dis waarom God, ons is sy werkmanstuk. And the touch of the master is the one who's going to give us die regte klanke, die regte melodie, die regte woorde van 'n gedig. Hy bou, hy skryf en ons werk saam met hom, want ons is besig om opgebou te word as 'n heilige, lewendige, God welgevallige offer. Maar dit is vir die Heilige Gees doen. Ons kan dit nie in ons eie doen. As jy die geestelike lewe probeer lewe op die eie, gaan jy faal. Gaan jy nou wat hulle swart op witte brief gee, dit gaan faal. Want jy kan nie die heilige lewe lewe sonder die Heilige Gees nie. Sola Spiritus Sancta. Hy moet in ons werk. Daarom sê Romeine 8 vers 14, almal wat deur die Gees gelei word, Romeine 8 14, almal wat deur die Gees gelei word, hulle is kinders van God. Hulle onderwerp hulle self aan die aansporing en die leiding van die Gees tot perfeksie. Ek ken ook die verhaal van oorlede Louis Malherbe, wat ek het hom baie al vertel, maar baie keer as jy in die 50 keer kan, begin die mense om onthou. Hierdie man is nuuskierig, sy buurman is 'n beeld daaroor, en hy hoor sy buurman die hele dag kap. En hy gaan na 2 dae en hy sê, buurman, wat maak jy? Hy sê, ek is besig om 'n perd uit hierdie granietblok uit te kap. 'n Beeld, gaan lyk soos 'n perd. Nee, die man is nogal skepties, hy sê, hierdie ding, die stuk, gaan jy in 'n beeld van 'n perd maak? Hy sê, hoe gaan jy dit regkry? Hy sê, hoor, dit is maklik, ek kap net alles weg wat nie soos 'n perd lyk nie. Jy sien wat God se werk is in ons. Waarom tyd swaar gaan, met ek en Lydia, met jou gaan dit ook swaar met die CV, en die allerhande dinge. Die Here tyd besig om alles weg te kap. Hy speen ons van die wêreld af. Hy kap alles weg wat nie soos Christus Jesus lyk nie. Beteken nie dat ons tweelinge van Jesus nie, soos Christus is nie. Moet hy wegkap. Party dae is dit seer, party dae is dit moeilik, party dae, maar hy is besig met heiligmaking. Ek het al gesê, moet nooit vir die Here sê, Here, ag, leer my geduld, man, leer my geduld, Here,
Die Here leer ons geduld. Hy sê wat ek vir jou geduld leer. En dan land jy in situasies wat jy nie anders te kan as om geduldig jou meer te verloor en jou geduld en jou irritasies te verloor. Want heiligmaking is die enigste proses wat lei tot verheerliking. Wat is God se einddoel met ons? Ek sluit daarmee af. Wat is God se einddoel met plan met ons almal? Wat hy gered het, wat hy geroep het. Wat is sy plan? Ja, om homself te verheerlik, om ons in te plaas as 'n simfonie in Christus, om soos Christus gelykvormig te wees, soos dit sê. Ons redding, ja, maar ons verheerliking. God wil ons verheerlik. En behalwe dat hy met ons kan voor die engele kan spog en sê, kyk na my werk, engele, kyk wat het ek met hierdie vulgêre siel gemaak. Kyk, ek het hom gemaak en hierdie pragtige mens halfpad na 'n perd toe, want ons almal word nie eensklaps heilig en die heerlikheid wag op ons almal. Die heerlikheid beteken hemel. Nie die Hindoese nirvana, we all waft away into nothingness. Die heerlikheid is, soos dan iets sê, bliss, dis die guns van God, die nuwe Jerusalem, die nuwe hemel, die nuwe aarde, 'n nuwe liggaam, alles nuut gemaak in Christus. Is God se plan om al sy kinders na sy heerlikheid te bring. Jesus bring ons in die teenwoordigheid van God die Vader en sê, Vader, hier is soos Hebreërs 2 sê, hier is ek en die kinders wat U vir my gegee het. Hier is hulle. Kyk hoe lyk hulle. Ek het dit gedoen, Vader. U het vir my gees gegee, ek het dit gedoen. Dit is God se plan met elke siel wat hy red en roep vir sy heerlikheid, vir ons saligheid. Dis die woord saligheid. Sodat ons sy heerlikheid ingaan hy en gaan sê, kom in my heerlikheid, wat ek vir julle voorberei. 'n Spesiale plan wat ek vir julle voorberei. Hier is jou deel. Kom julle geroepenes, kom my skaap, kom in. Mag die Here opnuut ons besef, dis waar die evangelie begin. Dit begin by bekering en berou, erkenning dat ons 'n redder nodig. Almal het gesondig, dit eindig by God se heerlikheid. Ons is aan sy saligheid. Dis die plan van die evangelie wat saambring. Dit gebeur deur een man. Die mens, hy's mens omdat hy gesterf het. Hy's God omdat hy homself deur die Heilige Gees opgewek het uit die dood. Dit is God se reddingsplan. Mag die Here sy die evangelie moet julle oordra aan ander mense. Julle moet hierdie nuus aan ander mense. Dis hoekom ek hom gedoen, letterlik sê, mense weet nie wat die evangelie is, hulle weet nie hoe werk die redding nie, hulle weet nie hoe werk salig maak, hulle weet nie hoe werk regverdig nie. Dit is regverdig maak en redding. Tot heerlikheid, tot saligheid. Kan vir iemand sê, die Here wil jou red, want hy wil hê jy moet hemel toe gaan. Maar vertel hom die volle storie. Begin voor. Mag die Here in ons harte skryf, deur sy Heilige Gees. Amen. Ons bid en dan gaan ons na die nagmaaltafel. Vader, ons dankie vir U woord, het U gesê sal nooit ooit ledig terugkeer nie. En U sê selfs in die woord, U sal nooit in die woord draai nie, want die woord staan vas. En dit is hoe U besluit het ons gered moet word. Die hart van die evangelie, ons is sondig, U is perfek. U word mens, U lê U lewe af in die kruis. En U bloed word gestort vir ons regverdig maak. U liggaam word gebreek vir ons saligheid. Sodat ons U heerlikheid mag ervaar. En dit deur die krag van die Heilige Gees wat uit dood lewe bring. Seën ons ook by die gebruik van die nagmaal in Jesus naam. Amen. Ons is so, maar ek sal julle bedien. Kan ek dit? Mag ek dit? As ek iemand op te staan nie. Keer, jy gaan vir ons asseblief die nagmaal op die klavier speel. Staan ons aan.
En my siel is so verward, en my lewe is stil voor U troon. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit so te was. Want ek wil weer vlekloos voor U staan. Die wyn en die brood wat ek nou neem, is 'n teken van die rykdom en die seën. Al die oorvloed binne my, kom en borrel in my vry. En die oorsaak is die Gees wat in my bly. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit so te was. Want ek wil weer vlekloos voor U staan. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit skoon te was. Vergewe my. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sondelas. O kom na my om dit skoon te was. Ek wil weer vlekloos voor U staan. Ja, ek wil weer vlekloos voor U staan. 1 Korintiërs 11, wat Paulus sê, hy wys die Korintiërs tereg op die manier wat hulle nagmaal gebruik het.